Bertie, jy is deel van VKB se uitvoerende span, maar jy is ook deel van die kragspan. Kan produsente bekostig om nie deel te wees van hierdie samewerking nie? Ek dink die antwoord is definitief nee, hulle kan nie bekostig nie. In ons strewe om 'n wêreldklas span te wees of 'n wêreldklas besigheid te wees, moet ons seker maak dat ons die regte spelers in die regte posisies kies. Maar dit beteken dat jy moet die ouens kies op grond van hulle spesialisvaardighede. Ek dink dis waar die kragspan 'n groot bydrae kan lewer sodat jy seker maak jy die beste speler om 'n groot waarde tot jou besigheid by te voeg. Ongetwyfeld, die waarde toevoeging wat die kragspan op die plaas bring en ons sê dit begin op die plaas. Sien net deur 'n voordelige kommersiële aanbieding nie. Gaan nie net oor 'n volledige kwaliteit produk samestelling en gewasoplossing nie. Maar gaan oor daai kundige advies, daai spesialis kundigheid van beide kante af en van die kragspan af. En dan daai kritiese suksesfaktor op die plaas is. Situasies in Suid-Afrika kan drasties en aangrypend verander. Dink maar aan marktoegang, prysfluktuasies en logistieke uitdagings. Nou, ons weet ook almal dat aanpasbaarheid is krities tot enige besigheid of enige span se voortbestaan. En tog 3 jaar later is die kragspan steeds relevant. Ja, Janet, ek dink dit is baie belangrik. Die tempo van verandering neem net toe en is belangrik dat ons as 'n span ook moet in pas bly met daai verandering. Tegnologiese verandering byvoorbeeld, so ons is heeltyd gefokus daarop om dit wat ons doen om dit te vernuwe en om seker te maak dat ons vir ons nog steeds vir ons produsente die beste te bied. En dieselfde geld ook dan met die kragspan aan betref. Ongetwyfeld, landboubesighede moet vlugtig reageer. Dis wat lekker is as die kragspan albei entiteite hou mekaar verantwoordbaar om seker te maak ons voldoen aan die behoeftes en die veranderende behoeftes nie net van die produsente nie, maar ook sodat die produsente in staat te stel om aan die veranderende behoeftes van die verbruiker daar buitekant te kan voldoen. Ek dink as ons 'n bietjie gaan terugkyk na die kragspan toe om voorbeelde te gebruik van hoe het ons aangepas om relevant te bly in die situasie daar buitekant. Ons het begin in 2019 waar ons die 0% heffing ingesit het, R100 op jou rekening. Is R100 wat op die einde van die dag op jou VKB rekening inkom. So daar's geen heffings wat voorheen tot 'n 3 en 'n 5% ingegaan het. Ons het dit opgevolg met ons eerste kommersiële aanbieding. Wat 'n aankoopperiode gehad het met kortings, uitgestelde betaling. Dit het ongeveer so 9,2% voordeel teruggesit tasbaar na die produsent toe. Die daaropvolgende seisoen het ons dit gereik om die volledige fisiologiese stadium van die somerry gewas het sowel as die aardappels uit te brei met kortingsstrukture, uitgestelde betaling tot en met 6 maande wat bekragtig is van VKB se kant af met teekopsaad met multigreen wat betrokke geraak het. Ons kundige adviseurs of die gewasadviseurs vertroude besigheidsvennote van beide kante af wat ondersteun het. Transaksie het ongelooflik gegroei in hierdie afgelope tyd. Om 'n voorbeeld te gee, ons het amper 10.8% terug ingeploeg by produsente toe die seisoen wat verby is. Dit gee jou 7,8 miljoen wat tasbare waarde is na terug na die produsent toe om hulle volhoubaarheid te verseker. En as ons kyk na die bord vir die komende jaar, het ons weer gaan aanpas en ons het hierdie jaar spesifiek kern en steenvrugte ingesluit as deel van die aanbieding saam met die aardappels wat jy 120 dae rentevrye periode geniet, het nog steeds jou kortingsstrukture soos wat dit voorheen is, jou 0% heffing. Ons het die kommersiële aanbieding na die somerry gewasse het ons gesien dit werk vir die seisoen, dit hou jou nog steeds die hele fisiologiese stadium van die gewas, hou jou daai dekking, gee jou daai verligting, gee die spesialiskundigheid wat op die plaas kan kom, gee in staat om met daai oorbrugging te doen en dat jou spesialiste op die veld saam met jou kan kom en jy net daai gap kan gee om die regte advies te kan doen. Dat kan gebruik en dat ons daai waarde kan toevoeg. Hoe kan produsente deel raak van die 2022 kragspan? En net ons sien uit om die brosjure volledige inligting uit te gee. Dit sal op sosiale media beskikbaar wees. Dit sal beide ons webtuistes beskikbaar wees. Dit sal by jou takke beskikbaar wees, sowel as jy in Telegram gewasadviseer in die area.